Welkom terug, Graad Pauls. Die volgende oefening wat ik met jullie gaan doen, is ons eerste Graad 12 werk. En dit is wat ons nou, in ieder geval vooral vir jou om die wiel in perspectief te teken. Dus deze vraag, die gegeven figuur toon die boaansig en die vooraansig van een wiel, teken en ek kies een tweepunt perspectief tekening van die wiel. Oké. So dit is dan die boaansig en dit is dan die vooraansig. So die vooraansig typisch nou van die kante versien. Oké, nou gaan ons net weer herhaling doen van wat ons met die graad 11 versiening gevraag gedoen het. Ons gaan eerst een kyk, wat is die driehoek, is hierdie? So kyk nie, maar net, maak het seker, dis nie altyd die 30 graden driehoek nie, kan een 45 graden driehoek wees. Oké, so maar hierdie, so kan ons sien, is 30 graden. So dan stel ons, eerst gauw die verdwijnpunte vas, trek een lijn, tot waar die printvlak snij, loop terug af, tot waar die hoogte lijn snij, die horizontale lijn, dan wat die horizontale lijn snij, is my rechter verdwijnpunt. Skryf ek my netjies, weer eens 1, 2 punte. Dan, van die staanpunt af, parallel die hoofvlak, tot waar die prentvlak snij, loop terug af, tot waar die horizontale lijn snij, en daar is ons LVP. Weet jy staan weer een klein beetje vast, dan vir jy sê, hierdie horizontale lijn, kon maar hier so tussen die tekening gereed ook. My beginsels werk nog steeds dieselfde. Sal wees parallel aan die hoofvlak naast in die RVP, tot by prentvlak snij, loop terug af, tot waar die hoogte lijn snij. So, my RVP kon nie so gewees het, my LVP kon nie so gewees het. Dit is nie een probleem nie. Die beginsels pas hier steeds dieselfde toe. Kijk, dit was ons eerste stap. Die tweede ding is dat ons sê, ons moet ons hoogte lijn uittrek. Nou, op hierdie stadium het ek een hoogte daar, en ek kan sê, ek het een hoogte in die middel, so ek kan die hoogte trek, en ek kan sê, ek het een hoogte daarboe, ek kan die hoogte trek. Maar jy kan vir jyself indruk, ek gaan nou nie al die hoogtes kan gebruik nie. Daar moet extra wees om hierdie cirkel te trek. En dit is een van die dinge wat ons extra buiten. Ons soek extra punte op een cirkel, so dat ons het kan teken. In ieder geval is die cirkel in die vooraansig. Dit kan maar in die linkeraansig ook wees. Okay, nou trek ek gaan my punte, verdeel gaan ons cirkel. 12 gelijke dele. Ek gaan hierdie nou soms ek het al gedeel het, sommer nommer. Het is makkelijker om in die nommering te werk. Dat is hy. En nou nommer ek hierdie somme soos die oorloosie. 12, 1, 2, 3. Nou het ek extra hoogtelijne wat ek kan trek. Oké, okay, daar is stap 2 nou afgehandel. Stap 3 is nou om ons punte te identificeer in die boaansig en dan gaan ons daar vanaf parallel tot waar die prentvlak snij loop terug af om die hoogtelijne te snij. Maar kom ons identificeer eers ons punte voordat ons die stap finaal afhandel. Nou, as ons hier so staan, die punt is ons op die rechterkant. Hier is ons my vooraansig. So, het ek my gezigje intrek. Daar is my gezigspunt. Ek kyk so intoe. So, dit is aan die rechterkant, daar is my center, aan die rechterkant is punt nummer 3, so daar is my punt nummer 3. In die middelboe, daar so, het ons die punte 12 boe en 6 onder. Aan hierdie kant het ek die punt 9. Ken nou maar waar is die ander punte tussenin? Nou, ek wil gauw dit vir jou wys, dat jy kan nie die lijn in vat en in gelijke dele verdeel, maar dan gaan jy die probleempie hee. Want as jy hierna kyk, sal jy sien, dat van 9 tot by 10 is een korte ruggestukkie, van 10 tot by 11 is bykie groter, en dan van 11 tot by 12 is nog groter. So hierso gaan die selfde type verdeling wees, nou want hou, jy krij punte vir hierdie extra graad 12 werk, so vir die verdeling van die cirkel hierso, en vir die verdeling van hierdie gedeelte, wat ons doen, jy vat jou passer, en jy stel jou passer op die radius van die cirkel. As jy dit gedoen het, sit hom in die boaansig en trek vir jou semi-cirkel. Dit is constructielijne. Nou kan ek hierdie semi-cirkel in gelijke dele verdeel, dit gaan in 6 gelijke dele wees. Nou as dit 45 grade was, dan sou ek dit nie met my driehoek gedoen het, so daar gaan ek een combinatie van my 45 grade en my 30-60 moet gebruik,
Of ek kan dan my hierdie gebruik en maar so afmerk. So, en as ek die centerlijn getrek het, die centerpunt gekry het, en dan kon ek het so vaststel het hier om daar te sit en daar te deel. Okay. Maar omdat hierdie klaar 60 grade was, of teen 30 grade opgestel was, sal ek my 30-60 kan gebruik om die sirkelkie te verdeel. En die ene is klaar. Hierso het ek ene, dit is sommer met die T-haak. Okay, en dan het ons het 60 grade die kant toe. En ons het 30 grade die kant toe. En daar is my sirkel nou verdeel. Maar ek soek die verdeling daar nie. Ek soek die verdeling aan hierdie kant, of aan hierdie kant nou eerste. So nou gaan ek het by 30-60 grade driehoek vat. En in die verdelings gaan ek oorprojekteer hierdie kant toe. Oor hierdie kant toe. En aan hierdie kant toe. So dit is eintlik nou lekker, want ek verdeel die achterkant ook. Van as ons punte in diepte. So ek het 12 punte hierso, en ek het 12 punte daar. Nou kom ons kyk gou. Daai stukkie daar, dis hierdie stukkie daar. Daai stukkie daar, is hierdie stuk daar. Kyk, so kom ons nomme gou net hierdie. So daai is 10 en 8. So ons kry 10 en 8 hierso. 11 en 7. Ek nommer 11 eerste en 7 tweede. Dan hierso het ons 1 en 5, 1 en 5, en hierso het ons 2 en 4, 2 en 4. Nou het ek 12 punte op die voorste vlak, en nou gaan ek die stap 3 doen. Trek lijn, trek een lijn, deur die hoofvlak, of deur die punte, parallel aan die hoofvlak, naast aan die RVP. Dit is ook die hoofvlak, so dat wel die printvlak snui, so hy snui klaar die printvlak, en dan loop terug af. Om die hoogtelijne te snui. So dit is nou al die hoogtelijne. Van hier, daar, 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 en daar. So daar waar die hoogtelijne snui, trek ek mos nou lijne na die RVP toe, want ek het die hoofvlak gebruik, wat naast is aan die RVP. Nou trek ek lijne na die RVP toe. Ek moet 'n bietjie ligter trek. Weer eens trek ek na my lijne tot by die RVP, maar is nie nodig om dit tot by die RVP te trek nie. Ek wil ook sê, daar by die RVP, moet dan nie vir jou kolletjie maak nie. Want as daar kol is, jy wil om recht na die kruispunt toe trek, en nie na kol toe trek nie. Dis waar ek hier altyd aan my in gaan. En nou gaan ons, as ons stap 3, daar, stap 4, na die RVP toe, stap 5, trek ons vanaf die staanpunt, na die boaansig toe, tot waar die printvlak snui, daar is 1, daar is 2. Drie. Daar is 6 lijne daar, en dan gaan ons door weg af. Dan die printvlak snui. Ek doen een vlak op een slag. Wees om hier die voorste vlak. Ek het nog nie lijne achter getrek nie. Ek kan vir jouself indink as ek nou die achterste lijne getrek het na die staanpunt toe en loop terug af, dan sou ek bietjie van 'n probleem gehad het. Kom ons begin sommer hierdie kant nommer. Kyk, hier sou het ons punt nommer 9. Kyk, punt nommer 9, sal die printvlak daar, waar sy hoogtelijn, dis sy hoogtelijn, maar na die staanpunt toe, hy staar, hy is op die printvlak. So hy gaan op sy hoogtelijn ook wees. So hy is op al twee lijne, dit is 'n unieke geval. Hier is op punt 10 en 8, tot waar die standpunt, nog na die standpunt, waar die printvlak snui, loop terug af. 10 se punt na die RVP toe, 8 se ene na die RVP toe. So dit is daar en daar. 7 en 11, so 11 se lijn na die RVP toe, 7 se lijn na die RVP toe. 6 en 12, 12 se lijn na die RVP toe. 6 is ons onder sy lijn na die RVP toe.
Huis 1 sit hy na die RVP toe, 1 sit hy na die RVP toe, en dan wat is die ander punt 5, 5 sy lijn na die RVP toe. Maar jy kan eindelijk nou sien, ek kan hom maar volg, daar is hy. Nou hierdie punt het ek nou geplot, en dan wat ons doen is ons trek het sommer vryhand in. Vryhand, maak seker dat jou curve reg is. Nou jy kan nie maar jou French curve of jou flexie curve gebruik om hierdie te trek, maar in die examen, as jy gevang is vir tyd, okay, want dit is nogal een probleem, dan moet jy maar dit ook eerst net liggies inteken, en dan maar kyk as jy klaar is, het jy tyd om dit te gaan donker inteken. As jy gelukkig is, dat dit liggies reg is, en dan wat jy kan doen is, dan kan jy mooi donker inteken. Kom, ons teken dit dan na donker in. Want dit is constructielijder die ander, so as jy bykie af was, was dit nie probleem nie. O, gaat daar, daar het ek nou bykie afgegaan. Dit is nie te ernstig nie. Dit is nou net die oefening. Daar is hy. Ja, dit is maar van die ene reg. En maar pas op, as jy dit so foute maak, wik, dit is miskien goed dat dit gebeur het, dat mens daarover praat. As jy foute gemaakt het, pas op met jou constructielijder uitvee, want jy kry punte vir die constructies wat jy doen. Kijk, soos gesê, punt daar vir die constructie, punt daar vir die constructie, na die staandpunt toe, loodrig af, die parallel loodrig af, soos ons nou die achterse vlak doen, of ons gebruik nou in ieder geval, as link op dwindpunt, dit sal een punt wees, ok, en aan die lijne wat jy getrek het, na die RVP toe. Nou met die skuif het ek vir gesê, ek hou vir die multivlak methode, maar met die skuif vir die punte in diepte gebruik ons om die LVP. Jou voorste punte moet jy maar seker maak dat dit reg is. Gebruik dan jou linker verdwijnpunt om die dieptepunte vast te stel. So die voorste vlak het ek daar gebruik. Ok, is na die LVP toe, ons gaan 1 verder voorbij. 1 verder voorbij en dan 1 daar ene. Daar is hy. En dan kan jy die dieptepunte kry. Ek heb net weer na die LVP toe. Hier so sal jylle sien, dat die punt daar, en dan hierdie volgende punt daaronder. Ek gaan hom ook vaststel, want ek moet my curve kry, en dan een raaklijn aan die curve trek hier so, en dan soek ek die extra punt hier so, ons gaan hom nie sien nie, maar dit kan my help om die curve te kry, so dat ek een raaklijn aan die curve kan trek. So kom ons kyk daarna, maar ek denk in elk geval hierdie punt is die hoogste punt, so dit sal seker nie so genoodzaak, maak het nie, maar hier so moet ons een curve kry, om ons te help om die vast te stel. Kom ons kyk gauw die boonste punt daar, ons begin met hom, staandpunt toe, sto daar, ga eers hierdie punt hierdie kant doen. As ons kyk, waar kort ons nog iets? Soos die punte, en dan loodrig af. Ok, daar was die punt 12 en 6 na die LVP toe. Daar is die volgende ene. 6 was al die ene gewees, hier is. Ok, daar was 6 se punt, daar 6. Daar moes hy gewees het. En dan hierdie was punt 7, punt 7, dit is dan punt 7 daai, en dan hier sê ons volgende punt, en dan ons verste punt daar sê. So nou kan ons die, kan ek breed die punt hier so aan die achterkant kry, so ek die logie kan kry, so dit is dan die volgende ene, daar so. Nou gee hierdie vir my een curve. Nou hier sit ons ook nie. Dit is my curve. En dan, die curve gee vir my dan die raaklijn wat ek gaan moet trek. Dan sê, jy moet die raaklijn aan die curve wees. En jy moet die raaklijn aan die curve wees. Soos nie altyd dat jy op die punt uitwerk nie, in hier geval. Lyk het maar of hy op die punt uitwerk. En daar is hy.
Daar is die skuif. Kom ons kyk gou hoe ons punte kry fisies vir hierdie dan. Soos ons sê 1 2 daar, 1 2 hierso, dan vir jou lyne wat ons getrek het, waar ons die LVP nou gebruik het en dan die RVP standpunte loodreg af 3 vir die verdeling van die sirkels, nog 2 punte. Okay, en dan vir die skuif om te hou. Dit is nou graad 12 werk. So dis nuwe werk vir die voorste vlak gaan 12 punte tel. Waar as dit graad 11 werk was, elke punt as daar vasgestel het, sal omtrent vir ons 'n half punt gee. Maar met die skuif elke punt wat ons vasstel, hierso gee vir ons 'n vol punt. So hier is omtrent so 18 punte vir die skuif wat ek ingeteken het. Reg. Okay. Gaan nou nog so een oefeningie doen. Net om 'n bietjie gewoond te raak aan hierdie voor ons dan oorgaan na tekening en toe waar ons huise teken wat dan nou bo en so voort is, net soos 'n Jojo of iets so daai van. Sê dit lekker oefening.